Hallo, ek is Dani Moller en dis my voorreg om vandag se aanlyn diens van Helleberg gemeente met jou te kan deel. Kom ons maak net eers ons oë toe. Here, ons luister en kyk op verskillende plekke, maar U is oral en U is ook hier wanneer ons met U besig is. Dankie daarvoor. En dankie dat ons kan weet, Here, dat U die lewende God is, dat U met ons in ons lewens besig is. En maak vandag ook weer vir ons so ontdekking. Amen. Ek het hierdie droom om 'n skat te ontdek. Ergens gaan daar iets wees wat ek ontdek, wat soveel waarde het en wat soveel opwinding vir my gee. Ek dink as les so 'n bietjie in my familie, want ek het 'n oom wat met 'n metaalverklikker op die strande loop en soek na skatte. Ek het besef, my droom oor hierdie groot skat het al so 'n bietjie kleiner geword, want ons het pas bazaar gehou en my droom deesdae is soos om by die wit olifanttafel by die bazaar iets te kan ontdek. Daai wit olifanttafel trek my nogal soos 'n magneet. Ek dink dis omdat ek hierdie droom het. En as ek het al wonderlike winskoopies by die bazaar gekry, maar meeste van die tyd later besef, dis eintlik presies wat die naam dit noem. Wit olifante. Ek wonder of jy weet, waar kom die naam wit olifante vandaan? Ek moes self gaan kyk en hulle vertel die koning van Siam, Thailand vandag, het eintlik besef, as hy nie van iemand hou nie, of iemand wou straf of terugkry, dat hy vir hulle 'n wit olifant persent gegee. Want 'n wit olifant is 'n ding wat verskriklike moeite geverg het om groot te maak. Hy was 'n duur ding om te kan aanhou en die idee was, dit gaan eintlik die persoon finansieel ruïneer. So dis waar die wit olifante vandaan kom. Die van julle wat weet, Facebook Marketplace is eintlik ook 'n permanente wit olifant tafel. En ook daar is ek opgewonde aan die soek na skat, tot die groot vermaak van die mense rondom my. Hoe lekker sal dit nie wees om 'n skat te ontdek wat iemand weggegooi het of verwaarloos het, omdat hy nie meer vir hulle waarde het nie, of omdat hulle nie regtig weet hoe kosbaar dit eintlik is nie. Hierdie week kyk ek weer na video's van ontdekkings in ou skure, van iemand wat die heel eerste ou Land Rover, die heel eerste een wat vervaardig is, ontdek het en restoreer, of iemand wat 'n baie skaars ou Ferrari 250 GT in 'n ou plaaskuur opspoor. As ek so oor myself praat, dan verstaan ek eintlik hoekom die gelykenis wat Jesus volgens Matteus 13 vertel oor die koninkryk van die hemel wat soos 'n skat is, en my skat is wat jy kan ontdek en my so aanspreek. Die gelykenis sê, omdat God jou as Here, om God as jou Here te hê, is so spesiaal dat dit vergelyk kan word met 'n skat. Matteus 13, daar vers 44 sê, met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n skat wat in 'n saai land onder die grond lê. En wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe. En omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie land. Dan vertel Jesus nog 'n gelykenis, met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie perels. As hy 'n baie waardevolle perel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop die perel. Die koninkryk van die hemel, daar waar Jesus koning is, is kosbaar, dis kosbaar soos 'n skat. En dan sê hierdie twee gelykenisse eintlik twee dinge oor hierdie skat. Die eerste ding wat hy sê is, dis weggesteek, dis verborge. En daar is hierdie wonderlike ontdekking, wanneer jy hierdie skat raakloop. Die tweede ding is, hy sê, dis nie net weggesteek nie, dis ook baie kosbaar. Meer spesiaal as al die ander goed wat jy kan hê, en daarom kan jy dit alles gaan verkoop om hierdie ding te kan kry. Nou moet ons dadelik sê, 'n gelykenis kan mens nie alles net so probeer verduidelik nie. Dit sê een spesifieke ding. En daarom weet ons kan nie God se koninkryk koop nie. Dis verniet. Dis nie goedkoop nie. Dis soos Jesus se genade. Dis gratis en verniet, maar nie goedkoop nie. En dis die moeite werd om alles op te offer om hierdie skat te kan kry. En die omstandighede van daai tyd was baie anders. As ons nou vandag sou sê, 'n Christen gaan 'n huis huur, en jy ontdek in hierdie huis hierdie pot met goue kreerponde onder die vloer, of 'n wonderlike, kosbare ou motor in die skuur, dan is die regte ding nie om die huis te gaan koop nie, en te sê, nou is dit myne nie.
Die regte ding is om die eienaar te bel en te sê, weet jy wat het ek van jou ontdek? Maar die twee gelykenisse wat Jesus vertel, gaan nie hier hoor nie. Die gelykenisse vertel van die groot ontdekking van die skat, dat Jesus koning is. En hoe kostbaar dit is, belangriker as enig iets anders wat ek gedoen het, of wat ek het, of wat ek kan doen. Het jy die gelykenis dalk al bietjie anders omgedink? Het jy al gedink dat ek en jy dalk die persoon kan wees wat die skat wat ons het verwaarloos? Dit nie meer waardeer nie, dit was oulik, maar ek het nou so bietjie aanbeweeg. Of ek is so bietjie besig met ander dinge en die skat raak verwaarloos. Of ek kan dalk die persoon wees wat hierdie gehuurde stuk grond ploeg en vies is, omdat ek alweer een dekselse klip raak geploeg het en nie besef het dat ek met een skat te doen het nie. Ek sien hierdie prentjie, en dat die tyd die mense met een houtploeg achter een os hierdie grond geploeg, en as praat die beeld van een saailand, en sy eerste reaksie is hy met hierdie ploeg hierdie ding tref, dan sê, ach nee, weet nou weer hierdie klip, hierdie dekselse klip in die land gelos. Nou, al twee hierdie is moontlik, dat jy dalk vergeet het van die groot skat, en die blink verberg geraak het, of dat jy dalk net nie die groot skat al ooit raak gesien het nie, en dit dan skielik hier raak tref. Vandag, geloof ek, wil die Here vir ons die skat wys, en ons net so opgewonde laat raak, as wat hierdie twee mense is, wat alles verkoop om die skat te kan hee. Ek het nog nie op 'n wit olifant tafel of op Facebook Marketplace of op Temu 'n groot skat ontdek nie. Dalk is jy gelukkig en jy het al. Ek soek nog. Maar nou is het eindelijk om die waarheid te sê vir my net so 'n bietjie pret. Want ek het besef, ek het 'n paar skatte gekry. En toe ek hieroor dink, toe onthou ek die skat wat ek ontdek het, op 'n heel ander manier op die eerste dag van hoërskool. Graad 8. Sy meisie wat sê, sy sit daar aan die ander kant van die klas, en sy sê, haar van is Moller. En ek sê, ek ook. Sy sê, maar my van het 'n omlaut op. Ek sê, ek ook. En toe voel ek skielik soos die ou, wat ploeg, en hier haak sy ploeg vas, aan 'n klip, so half liggies geïrriteer. Ek het gedink, ons Mollers is uniek, en hier is nog 'n Moller. Later het ek ontdek, hierdie klip was toe 'n skat. En ek het hierdie skat een jaar later uitgeneem en hierdie jaar is ons 40 jaar getroud. My oë het eindelijk net weer oopgegaan die laaste tyd vir die skat wat die Here vir my gegee het. En dieselfde jaar wat ek haar uitgeneem het, het ek nog 'n skat ontdek. Ek het ontdek, ek is 'n volger van Jesus, die koning van die wêreld, my Here. En net bietjie later na jaar wat ek hierdie jaar aangeneem het as my verlosser, te gee die Here vir my nog 'n wit olifant ook. Die wit olifant is die Here roep my om 'n predikant te word. En vandag sit ek met julle opgeskeep as gemeente. Hard to maintain, soos die wit olifant in die ekspot. Ek het in die laaste 2 weke 'n skat weer nuut ontdek. Ek is net weer bewus wat 'n wonderlike skat die Here vir ons gee. Om 'n volger van Jesus, 'n kind van God te wees, om deel te kan wees van God se Helderberg familie in hierdie tyd. Om deel te kan wees van God se koninkryk, om te kan leef met die gesindheid en die wete dat Jesus die koning van my hele lewe is en van hierdie hele wêreld is. En om dit te kan uitleef in die geloofsfamilie hier in Helderberg gemeente is die skat wat ek weer nie ontdek het. Wat 'n voorreg. Van die saam bazaar, tot die saam bid en huil, oor seer en oor vreugde, saam kerk toe kom, saam kuier, saam uitreik na mekaar en na die wêreld en na mense met seer. Dalk het jy ook behoefte aan hierdie skat. Dawid het in Psalm 51, nadat sy wêreld deur mekaar was en hy klomp verkeerde dinge gedoen het, sê dit so, Here, laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. Laat my U weer met toewyding dien. As jy so voel, as dit ook jou behoefte is om te sê, Here, ek wil net weer hierdie blydskap, hierdie skat ervaar, dan is jy eindelijk soos die een wat vanoggend deur hierdie ploegland loop, en struikel oor hierdie skat wat daar half begrawe lê. Dit waaroor jy struikel, is eintlik God se groot genade.
God het ook vir jou wil sê, ek is hier. My genade is vir jou. Kom in. Kom deel in die vreugde. Die skat is ook joune. Here wil het vir jou gee. Praat in hierdie week met Johan Hieman van Remhoogte Kwekery. Hy het verlede week net betyds in die theater beland om 'n geblokte groot aar na sy hart te kon oopmaak. En ons kon mekaar sê, so 'n klip waar ons struikel is ook 'n skat of 'n geskenk van God vir nuwe lewe. Claude Furness vertel vir my, hy moes 'n kornea-oorplanting kry. En waar hy aanvanklik nie besef het nie, toe dit nodig is en hy het skielik nodig kry, toe besef hy hoe skaars is dit eintlik, hoe groot skat is dit eintlik om dit te kan kry. Dalk sien jy nie die skat raak nie. Dalk is dit vir jou verberg. Jy ploeg het raak, maar jy sien iets anders raak. En dalk verwag jy die verkeerde skat. Jy verwag voorspoed. Baie mense dink aan 'n skat as iets wat jy kan sien of aanvat of in die bank sit. Maar dit is natuurlik baie meer. Dis verhoudings, dis mense, dis familie, dis geloof, dis alles skatte. En hierdie skatte is eintlik baie mooier as 'n kus vol goud. En hierdie gelykenis van die verborge skat en die man wat die handelaar wat die parels kom koop, wys Jesus hoe pragtig en aantreklik die koninkryk van die Here is. Jy kan sê hierdie twee gelykenisse wys en ek vir jou wat die koninkryk met jou hart doen. Wat dit met jou binne kan doen. En dalk sien jy nie die skat raak nie, want jy lees die berigte van die kerke wat toemaak en agteruitgaan wat ons die laaste tyd sien in die koerante. En dit laat jou dink dat die skat van Jesus se koninkryk is besig om te verdof. En dis nie waar nie. Oor die verborgenheid van Christus en sy koninkryk, skryf die Duitse teoloog Helmut Thielicke, so mooi, ek wil eindelijk vir jou stikkie daarvan lees. Hy sê dat die koninkryk van God verborgen is en nie op straat lê nie, is iets wat ons moet verstaan. Eindelijk is dit die grootste ergernis vir ons, dat God so min ophef van homself maak. Daar was iemand wat vir Jesus wil help om 'n ophef van homself te maak, om die oog van die publiek in die straat te soek, en dis die duivel self wat vir Jesus versoek het. Maar Jesus kies 'n ander pad. Hy het by die mees verborge deur wat 'n mens jou kan indink die wêreld ingekom. En hy loop die pad van die nederiges. Stielik sê so mooi, hy loop die pad van die nederiges sodat mense nie oorweldig sal word deur die marsgedawer van 12 legioene engele wat hy kan ontbied nie. Jesus loop nie daai pad nie. Op die manier word hy die verborge heimlike koning wat maklik misgekyk kan word. So dis die eerste rede, ons kan nou maklik miskyk, maar die tweede rede is omdat daar mense is wat lyk of hulle wil hê die kerk moet misluk. Hulle skryf het in die koerant, hulle vertel het oorals. En is waar dat sekere gemeentes op sekere plekke kwyn en swaar kry. Maar is meestal omdat hulle kies om nie die geleenthede van demografiese veranderings aan te gryp nie. Het mense gaan dood en trek weg en as ander mense en ander behoeftes, ander mense wat op ander maniere die Here wil dien. Die groot prentjie is, dat die skat van die evangelie en van Christen gelowiges in die wêreld nie kwyn nie, maar steeds groei. Die wêreldbevolking groei so teen 0.8% op die oomblik per jaar. Christene reg oor die wêreld groei teen 1.08%. Christene van die wêreld word vinniger meer. Die laaste 24-25 jaar, vanaf 2000 tot nou toe, het daar 644 miljoen nuwe Christene tot bekering kom op die wêreld gekom. 644 miljoen. Die Christendom het bietjie afgeneem van 34% tot 32% in die laaste eeu van die wêreldbevolking, maar is weer besig om te groei. Die draaipunt is bereik. En die ander draaipunt is dat atheïste en agnostici en nie godsdienstiges, hierdie mense wat nie glo nie, se getalle het ophou groei. Dit word nou 'n kleiner persentasie van die wêreldbevolking. Paulus het geskryf in 2 Korintiërs 2 vers 14, maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Dis wat hier besig is om te gebeur. God se triomftog in hierdie wêreld is steeds aan die gang en ons het die voorreg om deel te van daarvan te wees. Vers 15 sê, ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word.
waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. God is besig met sy triomftog in hierdie wêreld. En ons is deel daarvan. Ek sien partykeer die prentjie van 'n CD-winkel wat besig om onder te gaan. Nou CD-winkels gaan onder, want mense koop nie meer compact skywe nie. Daar's leer rakke, dis amper soos tyd toe die video-winkels begin leeg word het. En daar's so half 'n hartseer gevoel in hierdie winkel en die mense wat daar is, lyk ook sommer net nie lekker nie, want hulle is besig om, daar kom 'n einde en mense wil amper dieselfde beeld van die kerk maak wat ondergaan. En daar's nog Christene en kerkmense wat het versterk ook deur ons manier van lewe. Weet jy, ons kan opgewonde wees oor ons produk. En ons glo in dit wat ons aanbied, as ons dan kan sê die evangeliese produk. Ons is nie 'n verloorspan nie. Ek weet nie of jy die gevoel ken nie. Ek was in 'n stadium so deel van 'n rugby spannetjie, dan gaan speel ons teen hierdie groot skole en al wat ons eintlik weet is, ons gaan om te gaan verloor. En jy moet jouself maar voorberei. Nee, Paulus skryf, God is besig met 'n triomftog in hierdie wêreld, ook vir sy evangelie. En al doen God dit nie op 'n triomfantelike manier nie, God is daarmee besig. God werk en ons is deel van sy optog. Dis 'n ou produk. Die evangelie is 'n ou produk. Maar ons het vergeet eintlik hoe goed hy is. Ons het gewoond geraak daaraan. Dalk is jy een wat begin hoop verloor het vir Jesus se kerk. Dankie tog dat jy nou hierna luister. Ek het ervaar by Helderberg gemeente, het ons die teenoorgestelde belewenis. Ons weet God is aan die werk. En opwindende dinge gebeur met ons en met mense en hulle word deur God gebruik om en gesond gemaak en hulle leef hulle geloof uit. As jy hierna kyk, dan is jy een van die mense wat op TV kerk gaan. Vir baie is dit 'n noodsaaklike uitkoms. Ander vertel my hulle het bietjie lui geword in COVID en gemaklik geraak. En dalk mis jy ook 'n groot deel van die skat, want deel van hierdie skat van God se koninkryk word sigbaar as ons as familie saam is, saam aanbid, saam gesels, saam vertel van ons lewe en God se lewe met ons. En so mekaar inspireer en deur God geïnspireer word. Ek wil vir jou nooi, kom kyk weer. Kom sit aan. Dalk as jy ver weg van Helderberg gemeente of waar jy deel is, maar gaan woon ook fisiese eredienste by. Daar kan jy agterkom, daar sit ander mense op jou plek. Maar ons gaan vir jou 'n nuwe plek maak. As jy nou hier wegstap, leef jy asof jy net weer herinner is aan die wonderlike skat wat vir jou gegee is. Dis die uitdaging. Dis die geleentheid. Maar die skat is nie net vir jou gegee nie. Deel ook hierdie skat. Jesus vertel die bekende gelykenis van die verlore seun wat huis toe gekom het in Lukas 15. Eindelijk is dit die gelykenis van twee seuns. Die oudste seun wat by die huis gebly het en in die proses die blink van die skat begin miskyk het. En toe sy boetie terugkom, toe besef hy eindelijk wat hy het en is eindelijk vies om dit te deel. Die skat wat ons het, is nie net vir ons nie. Dis 'n skat wat weggegee word. Ek soek skatte. En toe struikel ek in hierdie weke ook oor hierdie dekkelse klip. Hierdie klip wat nog altyd daar was. Die dekkelse klip skat. En is nie net Anita my vrou nie. Is ook nie net Helderberg gemeente nie. Die klip skat is die koninkryk van die hemele. Jesus is koning van die hemele en die aarde en van my lewe. Daar is nie 'n groter skat nie. En die klip, die dekkelse klip, hierdie verrassing, is ook deel van my en jou verrassing vir hierdie lewe. Dalk vandag weer, God se skat, vir my en vir jou. Amen. Almagtige Here, ons raak so gewoond aan dinge, en dan raak ons selfs gewoond aan iets soos die evangelie, en die feit dat U die verlosser is, die feit dat U die koning van hierdie wêreld is. En ons gaan maar net aan. Dankie dat U vir ons daaraan herinner. Dat U ons wil laat deel in hierdie vreugde van die pad wat U loop in hierdie wêreld. En Here, U verstaan dat ons behoefte het daaraan. Help ons om daaraan te kan vashou. Maak ons weer opgewonde oor U, Here. Laat ons lewe met hierdie opgewondenheid. Dankie vir dit wat ons kan ervaar van U. Amen.
Dis 'n voorreg om ook hierdie wonder van hierdie skat met jou te kan deel. Mag jy ervaar dat die Here vir jou seën. Mag jy ervaar dat God se seën met jou gaan. Dat dit die skat is om te weet die Here is die koning van hierdie wêreld en hy gaan saam met jou. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy gesig na jou toe draai en jou genadig wees. Die Here sal met sagte oë na jou kyk en in jou sy vrede gee. Amen.